O, hallo, liewe sissies. Hoe gaan dit met julle? Beter as met jou, sou ek sê skoonlief, jy lyk omtrent soos 'n versuipte rot. Vir wat het dit aan my gedoen? Kyk net hoe lyk my rok, Andrina. Vir wat skop jy so bohaai op Polly? Jy het vandag 2 nuwe jasse gekoop. Dit is waar, ja? Miskien moet jy eendag saam met ons inkopies gaan doen, skoonlief. Maar amper vergeet ek, jy hou daarvan om in die armdeel van die stad te kuier. Jou klere is perfek daarvoor. Jy pas by die bedelaars wat daar bly. Onmoontlik, dit kan nie wees nie. Ek ken die klerke wat ons kantore in hierdie stede bestuur. Ek het hulle almal self aangestel. Hulle is almal baie goeie mense. Hulle is 'n spul diewe, pa. Dis eintlik ons eie skuld. Ek meen ons het hulle toegelaat om ons besigheid te bestuur. Maar is jy doodseker? Ek bedoel, hulle kan onmoontlik diewe wees, seun. Ek het hulle vertrou en ek vertrou mos nie diewe nie. Daar's niks oor nie. Hulle het al ons geld gesteel en die pad gevat. Magies, is jy doodseker? Maar ons skepe is nog daar. Ons het daarom seker nog al ons ou pragtige skepies. Nee. Toe, vertel hom Danny, sê vir hom. Al 3 skepe is nou al 'n maand laat en ons het nuus gekry dat hulle in 'n tifoon in die Chinese see vasgevang is. Sê julle nou vir my dat ons alles verloor het? O, magies. O, magies. Ja, alles behalwe ons skuldeisers. Ons skuld nog 'n hele klomp geld, pa. En ons sal hulle elke sent wat ons hulle skuld terugbetaal. Al beteken dit nou ook ek moet alles wat ek besit verkoop. Ek sal nooit in my lewe iemand kou nie. Nou gaan dit vandag met my skoonlief. O, papa, dit kan nie beter nie. Ek was heeldag tussen arme mense. Ek het vir hulle kos gevat. Jy moet net sien hoe straal hulle gesigte as iemand hulle help. Ag, skoonlief, my liefste dogter. Ek is bevrees dat ons eie familie ook binnekort hulp nodig gaan kry. Moenie so te kere gaan nie. Moet jy daai aaklige lug laat instroom, skoonlief? Maar dis 'n lieflike dag, Andrina, en jy het al helfte daarvan omgeslaap. Ag so, wat's nog al so lieflik aan? Ons bly nog steeds in hierdie mislike ou krot. En nie 'n enkele jong man het nog by ons kom kuier hierdie hele jaar vandat pa al sy geld verloor het nie. Wel, ons is gesond. Ons gesin is bymekaar en ons het genoeg om te eet. Daarvan gepraat. Nou toe, moenie lui wees nie, en gemaak vir ons ontbyt. En ons soek iets beters as daai geskifte melk wat jy gisteroggend saam met die eiers gebring het. Ek sal daarmee begin sodra ek vir die mans op die lande middagete gevat het. Ek sal daarmee begin sodra ek vir die mans op die lande middagete gevat het. Dis 'n wonder sy doen nie ook hulle werk vir hulle nie. Maak jou sieke manier wat sy al ewig probeer om pa se witbroodjie te wees. Maak my wakker wanneer ontbyt eendag gereed is, Polly. Maak jouself wakker, ek gaan verder slaap. Hoe gaan dit vandag met jou bloem? Papa, Kobus, Dani. Ek het julle middagete gebring. Ag, moet asseblief tog nie dat dit slegte nuus wees nie. Skoonlief, wag tot jy die goeie nuus hoor. Een van pa se skepe wat ons gedink het verlore was, het in die hawe vasgemeer. Dis die grootste een van die 3 en daar's 'n waardevolle vrag aan boord. O, Dani, dit is wonderlike nuus. Pa moet vir my rokke gaan koop, sommer baie deftige rokke. Almal mooi genoeg vir 'n prinses. En ek wil juwele hê, pa, ringe en haalsnoere en 'n diamantborspel. Wag, stadig oor die klippe julle. Ons is nog nie ryk nie.
Ons weet nie eers of daar 'n vrag aan boord van die skip is nie. Wat bedoel pa? Daar moet 'n vrag aan boord wees. Die Goue Swaan was op pad terug van Shanghai af, waar hy veronderstel was om allerlei speserye op te laai en tee en natuurlik sy. Ons is weer ryk. Ons is skatryk. Ons sal in 'n goue koets terug na die stad en al die mans sal met ons wil trou. Ek sal net 'n graaf of 'n hertog trou. Kan jy jou dat voorstel? Hertogin Andrina, ek's gek ouer. En grafin Polly, wonderlik. Ja, en wat kan ek vir jou terugbring van die stad af, skoonlief? Ek weet nie eintlik nie, pappa. Ek sal nogal hou van 'n roos. Ek mis ons mooi roostuin nou dat ons hier bly. Dan is dit 'n pragtige roos wat so lief is soos jy wat jy sal kry, my kind. 'n Roos? Dis 'n simpel ding om voor te vra. Toe, opskit pa, hoe gouer pa in die stad kan kom, hoe gouer kan pa terugkom met ons presente. Hier's die vragbrief, sodat pa seker kan maak dat die skepskaptein ons nie ingeloop het met die vrag nie. Ek sal oor so 'n paar dae terug wees. Sien julle dan? Kom aan, Perkie, laat ons in die pad val. Kom in 'n koets terug, hoor pa, 'n mooi deftige koets en moenie my juwele vergeet nie. Ookie my rokke nie. Bring vir my die mooiste rokke, pa. Goed, ek sal. En ek sal jou roos ook onthou, skoonlief, my kind. Op. 'n Roos. Ag nou ja, eenvoudige mense is seker maar tevrede met eenvoudige goed. Oh, nee. Ai. Die Goue Swaan. Ja, my vriend. Hy is hier naby. Ek het by die kaptein gehoor dat hy 'n moeilike tydjie deurgemaak het. Hy is in 'n tifoon vasgevang en het amper gesink. Toe was hy 3 maande by 'n eiland vasgemeer vir herstelwerk. Wat belangrik is dat hy ten minste weer hier uitgekom het. Wel, wat daar van hom oorgebly het. As jy my vra, is dit 'n wonderwerk dat hy dit tot hier gemaak het. Ek wil gaan kyk wat in die skeepsruim is as jy nie omgee. Die skeepsruim sê jy, nee, wag. Dis te gevaarlik om aan boord te gaan. Ek dink ons moet dalk eers 'n bietjie praat. Luister hier, hawemeester, laat ek net eers na my vrag in die skeepsruim gaan kyk, reg? Ons kan daarna praat. Maar ek dink nog steeds Hawemeester, ek gaan jou souwaar nie weer vra nie. Maak dadelik die skeepsluik vir my oop. Nou ja, as jy so sê. Ek steek vir ons 'n lamp. Ag nee. Ja nee, soos jy kan sien het daar baie water met die tifoon ingestroom. Maar jy het gesê die skip is reggemaak. Dis reg man, net genoeg sodat hy seile kon span. Maar my speserye, dis klaar, praat daarmee. Ek is bevrees jy's reg. Kyk net hier. Al hierdie teeblare beteken niks. Dit was baie goeie sydie. Nou kan 'n mens niks daarmee uitrig nie. Ag nee, wat van die ander skeepsruime? Hoeveel van my vrag kon ten minste gered word, hè? Ek dog jy het geweet. Alles, die hele vrag is daarmee in. Ek glo dit nie. Alles sê jy. Ja, en ek is bevrees die skip ook. Dit kan nie meer reggemaak word nie. Miskien kan jy stukke daarvan as afvalmateriaal verkoop. Afvalmateriaal om my skuldeisers te betaal. Ai, ek is seker my kinders gaan vreeslik teleurgesteld wees. Ag, ek is regtig baie jammer daaroor. Die see kan partykeer verskriklik wreed wees, weet jy. Ja nee, ek kan dit weer sê, hawemeester. Ai. Ag, genade tog, my arme kinders het so daarna uitgesien. So, hoe gaan ek dit regkry om hulle te sê dat ons nog arm is? Maar nou reën dit ook. Nou toe, begin maar reën jou mislike donker lig. Ai, tog daar is so waar niks erger as wat ek vandag kan oorkom nie. Ek hoor
wat jy sê, oupa se perd. Nie mens of dier behoort op so 'n skrikwekkende nag buite te wees nie. Ai, ou weerlig. Ai. Okay, stadig, oupa se perd, stadig nou. Stadig, my perd nie so vinnig nie. Stadig, skei uit my perd, of net nou is ons al twee mors dood. Stadig, okay. Dis nou vreemde ding. Ek herken nie hierdie deel van die woud nie. Waar is ons nou eintlik? Kom maar nou, perdjie, kom ons kyk of ons nie weer by die pad kan uitkom nie. Magies. Hierdie plek herinner my aan die betowerde woud waarvan my ma my vertel het toe ek nog 'n klein seentjie was. Dit was baie lank gelede. O, goeie ek onthou, sy het vir my gesê, daar's 3 oogtrolle wat hier bly, 'n mensvreter reuse en betowerde gediertes. Ag, kom maar daar nou, my ou perdjie, dit was seker maar net 'n storie. Ja, wel ek hoop so. Ek kan nie onthou dat ons deur 'n plek soos die soontoe gery het nie. Ek word seker maar oud. Hey, dalk neem dit ons terug na die pad toe. O, goeie, kyk daar. Wat 'n fantastiese plek. Daar is 'n kasteel hier reg in die middel van die woud. Daar moet wraggies groot fout wees met my kop ou perdjie. Wel, of ek nou mal is of nie, ek laat nie die kans van 'n bord kos en 'n bed vir die nag verbygaan nie. Hallo? Hallo? Hey, hallo? Is daar nog iemand hier? Ek het nog nooit in my lewe sulke stilte gehoor nie. Wat van jou? Ek begin die gevoel kry dat iemand jou binne nooi. Jy kan vandag in 'n lekker warm stal gaan rus. Hallo daar, verskoon tog, maar is die baas van die kasteel miskien hier? Ek is 'n reisiger wat verdwaal het en ek is so honger. Hallo daar. Ek weet ek is seker nie lekker by my sinne nie. Daar was net te veel druk op my. Eers was dit die geld en toe die skepe en toe wonder bo wonder, ek kan dit nie glo nie. Hoe moet 'n mens dit nou verstaan, Sjoe? Ek moet sê dit ruik nie na toordery nie. Dis niks anders as gebraaide beesvleis nie. En sjokoladepudding. Het lyk so waar vir my dis nou as ek my oë kan glo wat ek daarom seker openlik kan doen of iemand my hier verwag. Liewe land wel, dankie stoel, dis gaaf van jou. Ek sal nogal graag wil sit. Sy. Dit is baie bedagsaam van jou. Maar dit is nou genoeg hoor, dankie. Hey, tog, ek voel regtig ek is groot genoeg om my eie kos te sny. Dit was die heerlikste, wonderlikste maaltyd wat ek nog ooit gehad het. Ek wens ek kon my vrygewige gasheer ontmoet. Hierdie dag het my totaal uitgeput. Nou ja, miskien sal ek daarom my gasheer môreoggend te sien kry. En nou gaan ek so waar lekker rus.
Nog 'n teken van die eienaar nie. Baie dankie hoor. Dankie vir alles wie jy ook al is, meneer. Nou ja, my kinders is teen die tyd seker al bekommerd, so ek moet nou maar weer in die pad val, meneer. Sjoe, mens hoor nie eers 'n ou geluidjie nie. Ek is seker ek het nie al my varkies op hok nie. En niemand gaan 'n woord glo as ek hulle dit vertel nie. Dis nou vir jou 'n ding hoor. Ek sal ten minste iets waarvoor skoonlief gevra het kan terugneem huis toe. 'n Lieflike roos. So, dis hoe jy my gasvryheid beloon. Na alles wat ek vir jou gedoen het, my deur vir jou oopgemaak het, jou van kos en bed voorsien het. Hoe durf jy iets vat wat ek jou nie aangebied het nie? Hoe durf jy iets van my steel? Asseblief tog ruimhartige meester, ek het nie bedoel om u kwaad aan te doen nie. Ek bedoel Om te steel wat vir my die dierbaarste in die wêreld is, my lieflike rose. Hy tog ja, asseblief meneer meester. Ek Moet my nie meester noem nie, hoor jy, want ek is 'n ondier. En moenie probeer stry nie. Jy gaan met jou lewe hiervoor betaal. Nee, maar luister, ek het net die roos gevat as 'n geskenk vir my dogter, hy skoonlief. 'n Dogter, sê jy, met die naam Skoonlief. Ja, meester, ek bedoel ondier nie, meester. Jy sien, ek is 'n gebroke man wat alles verloor het en al waarvoor sy gevra het, is 'n ou rosie. Dit verander die saak ietwat. Kom ons gaan 'n ooreenkoms aan. Ek sal jou toestemming gee om huis toe te gaan en vir Skoonlief te vra of sy in jou plek sal doodgaan. Ek sal nooit droom om so iets te doen nie. Doen wat ek vir jou sê, en as sy weier om hiernatoe te kom, dan sou jy ten minste nog jou dogter 'n laaste keer kon sien. Maar laat ek dit vir jou sê, as nie jy of Skoonlief terugkom nie, sal ek julle gaan soek en albei van julle van kant maak. Toe, weg as jy, en vat die roos wat jy by my gesteel het, saam. Ag nee pa, beteken dit ek kry nie 'n enkele nuwe rok nie. En geen juwele van my nie. Nee, ongelukkig nie, my liewe meisies, want ek het nie 'n enkele sent bygekry vandat ek weg is nie. Toe maar, ons is net bly pappa is weer veilig terug by ons. Wel, ek het hier een geskenk teruggebring. Wonderlik. Pappa het vir my 'n roos gebring. Ja, jy moet dit waardeer, want hierdie geskenk gaan my lewe kos. Maar wat bedoel pappa? Hy skuif 'n bietjie nader, my kinders, en dan vertel ek julle van die verskriklike ondier wat ek ontmoet het en die duur prys wat ek moet betaal omdat ek hierdie roos gepluk het. Nooit as te nimmer nie. Daar moet eenvoudig 'n ander manier wees, pa. Ek en Kobus sal saam met pa gaan. Die 3 van ons kan die ondier oorrompel en doodmaak. Wie? Ons? Luister Dani, jy sou nie so gesê het as jy self hy ondier gesien het nie. Jy kan jou nie indink hoe hy lyk nie. Hy's seker so sterk soos 10 mans. Maar wie gaan nou eens kyk wanneer awig is? Luister seuns, beloof julle sal net so mooi na julle sissies kyk as wat ek sou doen. Ja, ons sal. Ek het vir pappa so 'n bietjie padkos ingepak. My dierbare klein skoonlief, jy is so dapper en so goedhartig, my kind. Ek weet nou, dit is die regte keuse dat hy my doodmaak in plaas van... In plaas van wie, pappa? Nee, wat, dit is sommer niks nie, dit is absoluut niks nie, glo my.
Dit is nie niks nie. Pa was op die punt om iets te sê. Bly net stil, Polly. Ek weet pa wou sy skoonlief is ek reg. Die ondier het gesê sy kan op pa se plek gaan, né? Dit is alles jou skuld. Jy is die een wat 'n roos wou hê. Dan moet sy in pa se plek gaan. Ag nee, dit is nou genoeg. Nee, pappa, hulle is heeltemal reg. Vergewe my asseblief. Sal jy vir my 'n perd opsal, Kobus? Nee, skoonlief, ek kan en gaan dit nie toelaat nie. Dis haar skuld as skoonlief nie vir die roos gevra Ek het jou gesê jy moet stil bly, Polly. Ek het jou gevra om vir my op te sal, Kobus, asseblief. Pa, ek Jy doen dit nie. Dit is buite die kwessie. Pappa is hoof van die gesin. Hulle sal verlore wees so alleen. Asseblief tog, as pappa my liefhet, laat my toe dat ek dit doen. Pappa moes nie saamgekom het nie. Dis ek wat die besluit moet neem. Ek bly nog steeds jou pa skoonlief en ek het die reg om te smeek dat hy jou lewe spaar. Is dit nie 'n pragtige kasteel nie? Vir my is dit 'n baie hartseer plek. Die plek waar my grootste hartseer vandaan kom. So jy het toe gekom. Het jy heeltemal vrywillig hiernatoe gekom? Ja, ek was meer as bereid om in my pa se plek te kom. Dit klink baie dapper, maar jy het nie so dapper gelyk toe ek by die kamer ingeloop het nie. Ek erken jy het my hart met angs gevul. Maar ek is dankbaar dat jy my toegelaat het om in my pa se plek te kom sodat sy lewe gespaar kan word. Ek kan nou sien hoekom jy haar skoonlief noem. Dis nie net oor sy 'n mooi gesig het nie. Ondier, my dogter se hart is rein en skoon en dit is juis om daardie skoon en rein hart wat ek jou nou innig smeek. 'n Ooreenkoms bly 'n ooreenkoms. Sy gaan jou plek inneem. Jy mag vannag hier slaap, ou man, maar môreoggend val jy in die pad. Nou toe, groet mekaar, want jy sal jou pragtige dogter nooit weer sien nie. Wat? Kyk, pappa, dit is 'n koning se fortuin. Dit is net paslik. Om iemand so kosbaar soos jy te verloor is 'n groot verlies. En miskien sal hierdie skat 'n bietjie help om jou gesin se pyn meer draaglik te maak. Ek is jou baie dankbaar, Ondie. Wel, ek is nie. Het jy regtig gedink 'n kus vol juwele kan die verskriklike pyn in my hart wegneem? Jy was die oorsaak van dit alles. Geen nou pad hier voordat jou dood laat neerslaan. Ek weier volstrek om te gaan sonder. Asseblief, pappa, moet dit nie nog swaarder maak as wat dit reeds is nie. Gaan nou en onthou my met liefde. Toe, dis nou genoeg. Gee onmiddellik pad hier. Gaan nou, pappa, en moenie terugkom nie. Dit is nou gedaan. En ek is gereed om my lot tegemoet te gaan. Ek is so gereed as wat ek ooit sal wees. Ek het geen verwyte nie en ek gaan ook nie gil nie. Wel, ek sou so hoop oplap.
Ek het nou wel my foute, maar my kos het nog nooit gemaak dat iemand gil nie. Luister my ding, ons eet saans om 8uur, so dit sal my baie help as jy nie onder toe kom voor ek die tafel gedek het nie. Jy sien ek is laat. Maar wie is jy? Ag, tog, ek moet tog eendag hierdie vensters regmaak. My naam is Clara. Ek is die kok, ek is ook die huishoudster, die tuinier en as dit nodig is, kan ek ook 'n bietjie toordery doen. Liewe land, dit is ongelooflik. Ek moet sê, dis nogal nuttig op wasdag. Doen nou my ding, kom ons eet. Dit lyk of jy 'n bietjie vleis aan jou lyfie nodig het. Maar waar is die ondier? Moenie dat dit jou plan nie, hy het klaar geëet. Nee, wat ek bedoel is, ek het eintlik gedink hy Jou wou... doodmaak. Ek het jou groot laat skrik, né? Ek laat almal skrik. Jy het my nie laat skrik nie. Ek het jou net nie gehoor kom nie. Eet jou aandete skoonlief. Ons praat weer môre. Wat môre? Maar ek dog jy gaan my doodmaak. Ek kan dit nie oor my hart kry om dit te doen nie. Jy moet hierdie kasteel as jou eie beskou. Wat jy ook al wil hê sal vir jou gedoen word. Jy moet net nie vra om hiervandaan weg te gaan nie. Dankie dat jy my lewe gespaar het, ondier. Ek sal elke aand wanneer jy eet by jou kom kuier. Miskien sal jy mettertyd selfs verby my lelikheid kan sien. Miskien sal jy nog eendag my vrou wees. Toe maar, ek verstaan. Hoe kan iemand soos jy ooit daaraan dink om die vrou te wees van 'n ondier soos ek? Arme skepsel. Dit moet sy hart breek om te lyk soos hy lyk. Maar in watter kamer moet ek slaap? Spaar my lewe, spaar asseblief my lewe. Kyk hoe vol gate is die ding. Jy weet, hierdie hele kasteel is vrot van die mot. Ag, Clara, dit is jy, dankie tog. Natuurlik is dit ek wie jy gedink is dit. Dit gaan my 'n volle dag vat om die ding se gate te stop. Terloops, jou kamer is die tweede een aan die regterkant. Ag, baie dankie, Clara. Als reg. O, aarde. Ondier, jy's so goedhartig. Hallo skoonlief, ek is die vee van die kasteel. En jy's hier om vir my te sê ondier is inderwaarheid goed geaard en dit maak nie saak hoe hy op die oog af lyk nie. Glad nie, ek het jou kom waarsku dat jy nie moet toelaat dat hy jou flous nie. Hy gee voor dat hy sag en teer is, maar dis net omdat jy nie agterkom dat hy gevoelloos is nie. Pas op vir die ondier skoonlief. Ek bedoel dit, pas op. Kan nie waar wees nie. Hy sou mos nooit, hy sou nie. Ai, Clara, die kweekhuis is net te wonderlik. Ja, dit is seker. Stel jou dit net voor. Dis winter daar buite, maar ons het al hierdie pragtige blomme hier binne. Ja, dit is wonderlik. Ag nee, Clara, hoe kan jy so bitterbek wees in so 'n mooi tuin? Hoe vra jy? Wil jy regtig weet hoe? Wie dink jy moet al hierdie blomme plant, hulle water en voeding gee? Of dink jy miskien die spul groei sommer so van self? Kom ons rangskik 'n bosblomme in die eetkamer. Ek wil hê ondier moet van hulle hou. Clara, jy werk nou al 'n lang ruk hier. Is dit so? Veel te lank as jy my vra. Wat dink jy van die ondier? My ding, ek maak 'n punt daarvan om nooit oor my baas te praat nie.
Een nag het daar 'n vee na my toe gekom. Ek weet nie of ek gedroom het of nie, maar sy het vir my gesê Ondier se hart is yskoud. O, en ek maak ook 'n punt daarvan om nooit na kinderstories te luister nie. Maar wat dink jy van hom? Maak nie saak wat ek van hom dink nie. Al wat saak maak is wat jy van hom dink. Ek is nou 6 maande hier en hy was nog altyd net goed en beleefd teenoor my. Dan hoef jy nie op 'n vee in 'n droom staat te maak om vir jou te sê wat jy van hom behoort te dink nie. Het jy jou ete geniet, skoonlief? Soos altyd ja, maar hoekom eet jy nooit saam met my nie? Jy eet soos wat 'n mens eet. Ek is 'n ondier en ek moet soos 'n ondier eet. Maar kom ons praat liewer nie oor sulke dinge nie. Sal jy asseblief saam met my uitgaan balkon toe? Natuurlik. Maar hoekom? Sodat ons die aand kan geniet. O, die maan lyk te wonderlik. Kry jy nie koud nie? Ek kry nooit koud as jy naby is nie, Ondier. Kom dan nader, skoonlief, en dan dans jy met my asseblief. Jy dans so goed. Selfs 'n ondier kan lief wees vir musiek, maar is jy nie bang om in die arms van 'n monster soos ek te wees nie? Daar is baie mans wat groter monsters is as jy. Ek sal veel eerder in die arms wees van 'n ondier met 'n goeie hart as in die arms van 'n aantreklike man met 'n bose hart. Skoonlief. O, skoonlief. Dit was vir my 'n salige aand, Ondier. Hoe kan ek jou bedank? Deur in te stem om my vrou te wees, sal jy met my trou, skoonlief? Ja, Hoe dom van my om te dink jy sou dalk ja sê. liewe Ondier, ek sal altyd 'n vriendin vir jou wees. Is dit nie genoeg nie? Nee, dis nie genoeg nie. Dis gaaf van jou, maar dis nie genoeg nie. Nie naaste my genoeg nie. Nietemin, daar is niks wat ek jou sal weier nie. Niks nie. Niks in die wye wêreld nie. Kan ek dan vir my pa gaan kuier? Jy wil net misbruik maak van my in 'n oomblik van swakheid. Nee, ek wil net hê jy moet jou belofte hou. Jy het gesê jy sal my niks weier nie. Ek het my familie 6 maande laas gesien en ek is bekommerd oor hulle. Jy besef nie waarvoor jy my vra nie. As jy my verlaat, skoonlief, sê ek jou sal ek doodgaan van eensaamheid. Net 'n week. Gee my net 1 week om vir my mense te gaan kuier, dan sal ek terugkom na jou toe. My hart sal dit nie langer as dit sonder jou kan uithou nie. Ek sal doodgaan as dit net 'n dag langer is as die week waarvoor jy vra. En ek sal nie wil hê jy moet doodgaan nie. Ek beloof jou plegtig dat ek weer oor 'n week sal terugkom. Sit dan vanaand hierdie ring aan jou vinger. Wanneer jy môre vroeg wakker word, sal jy by jou familie wees. En as die week verby is, draai jy net weer die ring en jy sal na my toe terugkom. O, dankie, baie dankie. Mag jy geseën word, Ondier, mag jy geseën word. Ek is al klaar ryklik geseën om jou te ken. Dis tyd om te gaan slaap en wanneer ek môre vroeg wakker word, sal ek my pa en my boeties en sissies sien. Ek is op pad huis toe. Ek is uiteindelik weer op pad terug huis toe. Ek kom
Pappa, ek kom huis toe. Dit is 'n guldige geleentheid vir jou skoonlief. Nou dat jy weg is, kan die ondier jou nie dwing om terug te gaan nie, want hy het jou heeltemal vrywillig laat gaan. As ek nie teruggaan nie, sal hy doodgaan. Hy is 'n wrede ondier. Hy verdien dit om dood te gaan. Maar hy's dierbaar met my. Hy het vir my Hy gesê. lieg vir jou. Hy sal jou 'n jaar lank in die kasteel laat bly. En dan wanneer hy moeg is vir jou, sal hy jou doodmaak, soos die ander. Die ander, sê jy? Wat 'n ander? Daar was al baie jong dames voor jou skoonlief. Hulle het ook gedink die ondiere steur en goed. Al wat van hulle oorgebly het, is hulle geeste. Hoor net daar. Hoor hoe roep hul geeste in die nag. Ontsnap terwyl jy kan. Ek is by die huis. Ek moet by die huis wees. Ek kan nie dat so simpel droom my bang maak nie. Nie wanneer ek so gelukkig is nie. Skoonlief. Ag nee, sy's terug. Nou gaan al die mans wat by ons kom kuier met skoonlief wil trou. Ga, nie soos voorheen. Sy gaan nie ons plek inneem nie, Andrina. Dit beloof ek jou. Ek het die goud en die juwele gebruik wat die ondier my gegee het toe ek jou laas gesien het om hierdie huis te koop. En ons het teruggetrek stad toe. Maar al hierdie maande het ek diep in my hart geweet dat jy nog lewe, my dierbaarste skoonlief. Ai, pappa, net om hier te wees beteken vir my alles in die wêreld. Ja, maak my sommer naar. Hoi, my rok! Ag, ekskuus tog, Andrina. Nou dat jy weer vir goed terug is, skoonlief, kan ons almal saam die skat geniet wat die ondier vir pappa gegee het. Nee, Kobus, ek het ondier beloof dat ek net 'n week lank sal wegbly. As ek langer wegbly, sal hy doodgaan. Laat hom dan doodgaan. Nee, Dani, ondier is my vriend. Hy's altyd sag en dierbaar met my. En by sy kasteel kry ek alles wat my hart begeer. Ek leef in ongelooflike weelde daar. Ek het pragtige rokke en parfuum en die vriendskap van iemand wat meer vir my omgee as vir enige iemand anders. Wel, ek dink is vreeslik onregverdig dat suster skoonlief gelukkiger is as ons. Sy leef soos 'n koningin te dank aan daai ondier. Ons moet sorg dat daai gedrog wat so goed is vir haar, doodgaan. Dan sal sy niks hê nie. En sy sal ons beny. Al wat ons hoef te doen, is om haar langer as 'n week hier by ons te hou. Dis reg. Andrina, is daar 'n ou grappie wat jy graag met ons wil deel? O, nee, glad nie, pa, glad nie. Ek's maar net verskriklik bly om ons dierbare sussie weer terug te hê by ons in die huis. O, dit was die gelukkigste week van my lewe, pappa. Dit was vir my net so wonderlik, skoonlief, maar ek is hartseer dat jy nou teruggaan. Ek is seker ondier sal my weer eendag by julle laat kom kuier. Al het hy so skrikwekkend gelyk toe ek hom laas gesien het, voel ek tevrede dat jy by hom is. Na wat jy my van die ondier vertel het, klink dit vir my of hy baie vir jou omgee. Ek kan nie wens vir 'n dierbaarder vriend wat meer omgee nie. Ek gaan pappa mis. En ek gaan my boeties ook mis. En Andrina en Polly ook. Hulle was hierdie week so gaaf met my. Ek moet erken, dit maak my hart bly om te sien jou susters behandel jou so. Andrina, Polly, wat op aarde mekeer. Ons haat dit dat liewe skoonlief wil weggaan. Asseblief skoonlief, nie weggaan nie. Ja, jy kan dit nie aan ons doen nie. Maar as ek langer bly, sal die ondier doodgaan. Onthou net, ons is jou sussie skoonlief, ons het jou nodig.
Ons het nooit besef hoe oneindig lief ons vir jou is nie. Ai Polly, liefste Andrina, dalk is dit Ondier se towerkrag wat julle na al die jare so laat voel. Natuurlik ja. Moet wees so. Verstaan jy dan nie? Dit beteken hy sal nie omgee as jy 'n rukkie langer bly nie. Wel, ja, ek veronderstel ek kan seker nog een dag bly. Yay! Jippie! Word wakker, skoonlief! Ja! Word wakker! Jy slaap die hele dag om. Ek het slaap nodig na al gister se pret en plesierigheid, sissies. Dit was maar net die begin. Vandag gaan ons ijskaats in die park. Nee, Andrina, ek moet vandag teruggaan na Ondier toe. Ek het klaar langer weggebly as wat ek beloof het. Gaan dan vandag terug, maar die dag is nog lank nie verby nie. Kom ten minste eers saam met ons ijskaats. Dit gaan regtig groot pret wees. Dit sal lekker wees om saam met julle te gaan ijskaats. Ons het dit nog nooit gedoen nie. Mooi, roer jou nou en trek aan. Ons het 'n piknikmandjie ook ingepak. Onthou, hoe langer ons haar van die Ondier af weghou, hoe is die kans dat hy sal doodgaan. As ek dink aan al die jare wat ons gemors het met ons lawwe rusiemakery. Ai, tog kan jy ons ooit daarvoor vergewe, skoonlief. Kom ons dink net aan hoe gelukkig ons nou is. Skoonlief is reg. Ons moet Ons moenie vir haar lag nie, Andrina. Kom ons help haar op. Ag, nou goed dan. Dit voel of ek die helfte van die tyd jou van die grond af moet optel, jou pampoen. Ten minste kan jy my optel. Dit sal 'n peloton soldate vat om jou op te tel. Kom nou, meisies, moenie rusie maak nie. Ek sal vir ons gebraaide kastanjings gaan koop. Dit is nou 'n baie goeie idee. Dit is net te wonderlik. Hulle is so gaaf met my. Ek seker Ondier sou dit goedgekeur het. Clara, wat op aarde doen jy hier? Ek probeer Ondier se lewe red asof jy omgee. Omgee? Maar natuurlik gee ek om. Jy het hom beloof jy sal nie langer as 'n week wegbly nie. Maar dis een ekstra daggie. Dit sal mos nie 'n verskil maak nie. O, dink jy so? Maar net die verskil tussen lewe en dood. Draai gou die ring sodat ons kan teruggaan kasteel toe. Ons kan maar net hoop ons is nie te laat nie. Ondier, waar is jy? Ek is terug, Ondier. Jou skoonlief is terug. Ondier, antwoord my asseblief. Oh nee, asseblief tog nie. Moenie dood wees nie, moet asseblief nie dood wees nie. Dankie tog, jy lewe, Ondier. Jy lewe nog. Ja, net, maar ek's besig om dood te gaan. Jy het van jou belofte vergeet. Ek het dit nie bedoel nie. Hoe kan net een ekstra dag so iets doen? Ek het vir jou gesê ek kan nie so lank sonder jou lewe nie. Maar ek sterf doodgelukkig. Ek het jou ten minste 'n kort rukkie lank geken. Nee, jy kan nie dood wees nie. Nie my Ondier nie. Nee. Wat het ek gedoen? Wat het ek verloor? Ek sou met jou getrou het, Ondier. Ek sou jou vrou gewees het. As jy tog net na my toe sal terugkom. Ek het gedroom.
Ek het gedroom ek hoor die woorde wat ek so lank gewag het om te hoor, dat jy met my sal trou. Dit was nie 'n droom nie, Ondier. Ek sal met jou trou, baie graag. Oh, wat gaan aan? Dis ek, skoonlief. Baie jare gelede het 'n bose vee my betower en ek is van daardie dag af vasgevang in 'n ondier se lyf. Dis net as 'n vrou met 'n rein hart sou sê sy sal met my trou, dat die betowering verbreek kon word. Jy is daardie vrou, skoonlief. En nou is die betowering uiteindelik verbreek. Al was dit op die laaste nippertjie. Eina. Kyk na hulle. Hulle gaan met mekaar trou, verstaan jy? Jou mislike drommel, jou betowering is verbreek en al jou mag is weg. So is jy die bose vee. Sy is my bose suster. Eina, my oor. Skoonlief, om jou te wys hoe dankbaar ek is dat jy my bose suster se betowering verbreek het. Beloof ek, jy en jou prins gaan hierdie wonderlike land vir altyd regeer.